Gister bel 'n vrou mens sê sy kan dit nou nie meer vat nie. Haar voete swel so. As sy opstaan in die oggend dan sy hierdie voete wat so en enige as 'n mens se vel moet nou rek as jou voete geswel is. So dis vreeslik ongemaklik. En sy sê so van 4:00 in die middag af dan swel haar voete so. Nou as jy geswelde voete het, wys dit daarop dat jou niere nie lekker funksioneer nie. En dasbos en klipkruie is die koning en die koningin van die kruie wat jy gebruik vir jou niere. En weer eens gaan ons terug na die emosionele. Jou niere, een van die eerste ding wat oom Johannes my gesê het, ook nou begin leer het, is om te sê, onthou, jy's 'n man en 'n vrou aan die binnekant. En as jy nou kyk aan jou niere, een sit aan elke kant. So jou niere, as jou balans in emosioneel uit is, jou manlike kant is dalk te sterk, of jou vroulike kant is dalk te sterk, dan sukkel jou niere. En een van die primêre funksies van die niere is om vrees te filter. En dan sy sekondêre funksie is om al die afvalstowwe uit jou liggaam uit te kry. Soos jou lewe vol vrees is, en die moderne lewe is so vol vrees. Gaan ek genoeg geld hê? Gaan my polisse uitbetaal? Gaan iemand my kaap? So dat 'n mens 'n klein tydjie soggens spandeer om net die vrees uit jou liggaam uit te kry. En baie water te drink, want dit help ook jou niere om te funksioneer. En jou dasbos en klipkruie, jy vat 'n teelepeltjie dasbos en 'n teelepeltjie klipkruie, sit dit in 'n glasbak. Ons werk altyd met glas as jy met kruie werk. En jy gooi 'n liter kookwater op. Nou hom kan 'n mens bietjie meer begin oom Ja, as 'n kelkie of hoe sou ja, mens hom begin? Ja, jy kan 'n begin? glasie vat. Ja. Ja, glasie vol. Soos 'n mens sal sê 'n halwe koppie, 'n klein glasie, kan jy 3 keer 'n dag vat. En soos met baie van die kruie, jy moet hom 3 maande gebruik voor jy kan sê, okay, nou, kruie is nie soos ander medikasie wat jou binne 2 ure sal help nie. En het ook nie die neeweffekte wat die ander medikasie sal hê nie. So as jy die dasbos en die klipkruie gebruik, dat jy dit vir 3 maande gebruik en dan jy maak gewoonlik 'n liter aan. Na 'n liter wag jy 3 dae. Dan maak jy weer 'n liter aan. So jy drink hom nie elke dag nie. Jou liggaam het nodig in hy 3 dae wat jy hom nie drink nie, dat hy 'n bietjie uitwerk, waar staan hy nou en waar kan hy nou weer regmaak. En jou dasbos en klipkruie is die ding wat vir jou gaan help met jou geswelde voete.